Nou is dit my beurt om met die mooi dokter te gesels, is dokter Gerda Scholtz en sy is 'n praktiserende dokter by Slender Wonder. Goeiemôre en baie baie welkom. Goeiemôre, dankie vir die voorreg. Is lekker om hier te wees. Ja. Nou moet ek eers vir jou vra. Jy het in verlede nou met Milan gesels. Maar nou moet jy my vertel, wat is Slender Wonder en wat maak dit nou anders as die ander? Want daar's 'n klomp van hierdie gewigsverliesgoeders op die mark. Wat maak Slender Wonder nou anders? Dis die waarheid. Nou as mens daaraan dink dat 'n derde van die wêreld se bevolking oorgewig is en ook dus ly aan oorgewig verwante siektes, besef mens dat oorgewig is eintlik 'n mediese toestand. En Slender Wonder is 'n mediese gewigsverliesprogram. Dis net 'n dokter wat die program kan aanbied. So die pasiënte sien 'n dokter en uit die aard van die saak, die insig oor medikasie help definitief en die insig met verskillende siektetoestande help definitief. Maar ek wil in dieselfde asem sê, dis nie net mense wat siektes en vetsug verwante siektes het wat Slender Wonder kan doen nie. Ons help definitief die bruid wat wil mooi lyk in haar trourok. Sy is ook baie welkom. Maar as daar oorgewig is, is daar maar 'n siekte wat om die draai lê en loer. En ons het 'n passie om mense se gesondheid te bevorder. Jy weet. Maar hierdie spuiting word nou baie klem op gelê. Jy moet nou jou kort hier nou laat inspuit en dit is nou iets wat mense nou nie baie van hou nie. Okay, ek sal vertel van die spuit. Ek wil gou sê Slender Wonder is al 40 jaar op die mark en of beskikbaar en ek doen dit al vir 18 jaar. Ons behandel die mediese oorsaak vir oorgewig en dis waar die spuiting inkom. Nou, daar's verskillende fasette van oorgewig in 'n ou se liggaam en een van dit is leptien, abnormale leptien vlakke en leptienweerstandigheid. Nou ek wil gou ietsie vertel van dit. Dis 'n baie interessante hormoon. Die Engels het 'n mooi woord. Hulle praat van satiety. Nou leptien is verantwoordelik vir satiety. In die Afrikaanse woord is tevrede. Jy weet, ek en jy kan 'n bord kos eet en daarna sjokolade eet en nog steeds is ons nie tevrede nie. Jy weet, al is ons versadig. Nou leptien speel 'n rol met dit. Dit speel 'n rol met kommunikasie tussen jou sel en jou brein, jou metabolisme en daai cravings waarvoor ons vrouens berig is. Jy weet, wat ons as 'n verskoning gebruik. En ons probeer om dit te normaliseer. Die inspuiting speel ook 'n rol om vet uit die vetselle te mobiliseer as energie. So pasiënte kan dus minder eet omdat hulle baie energie van uit hulle eie vetselle vrystel en dus voel hulle goed en hulle het minder kry. Is mens ook meer energiek dan? Pasiënte rapporteer dit definitief terug. Hoeveel gewig kan 'n mens nou verloor oor watter tydperk en watter tipe van verdere ondersteuning is daar vir die kliënt? Okay, ek wil gou-gou sê die program het vyf fases. Ons doen 'n stimulasie, dan doen ons die sogenaamde ontgifting of detox, dan gewigsverlies, stabilisering en instandhouding. Stabilisering en instandhouding is geweldig belangrik en ons kan bietjie later daaroor praat as ons tyd het. Die gemiddelde vrou kan tussen 6 en 8 kg in haar eerste maand verloor en mans lê hier by 10 tot 12, afhangend van jy weet, hoe goed hulle saamwerk en of die lewe met hulle gebeur of nie. En daarna tussen 4 en 6 kg 'n maand. Wow, dit is super. En daarna tel ek dit weer vinnig weer op. Dis baie belangrik daai. Ons lê baie klem op stabilisering en instandhouding. Ek dink dit is baie belangrik dat pasiënte moet weet, jy weet, ek kry baie keer die vraag van: "Dokter, as ek nou weer normaal eet, wat gaan met my gebeur?" Dan sê ek: "Wat is normaal?" Dan sê hulle: "Soos ek nou eet." Dan sê ek: "Dan gaan jy weeg wat jy nou weeg." Wanneer ons die stabilisering en instandhouding doen, dan leer ons ook die pasiënte hoe om te kil, want dit is onrealisties om te verwag dat niemand ooit weer 'n glas wyn of 'n stukkie sjokoladekoek gaan eet nie. Ek wil net vinnig, waar kry mense julle, hoe maak mens kontak met julle, waar vind mense meer? Goed, hulle kan gerus op ons webwerf gaan kyk, www.slenderwonder.com, dan kan hulle gaan kyk onder Find a Doctor en dan jou provinsie en jy sal iemand kry. Ons het dokters deur die hele Suid-Afrika, Namibië, Botswana, Zimbabwe en selfs Swaziland. Dokter, ek nou net 'n laaste vraag vir jou. Ja. Dink jy ek's vet? Kan ek voel? Dawie, as jy 'n boep het, is jy oorgewig. Ek gaan maar nou-nou hoor of ek vet is of nie.